Dit is koffie saam met Amelia. Ek is bietjie laat vanoggend, maar ek glo dat julle betyds is. Van die wat op is, baie welkom. So julle kan vir my net bietjie sê hallo en van waar af is jy? En kom geniet die oggend saam met ons. Is lekker koud buite en ek glo dat ons almal vandag ietsie uit hierdie boodskap gaan ontvang. So my koffie is baie lekker, ek hoop julle koffie is lekker. Ek wil met julle deel dat dit is nog nie eers somer geword in ons land nie. Ons het nog reën en koue en reën en koue, so dit voel of my wintersklere is nog nie eens weggepak nie. En ek glo van julle wie julle wintersklere gaan uithaal. Maar ons gaan die Here vertrou met al hierdie reën dat dit tot eer en verheerliking van sy naam gaan wees. Ek weet dit is, mense sê ja, as dit net kan ophou reën, dit is nie die waarheid nie. Die Here voorsien al hierdie goed vir ons. Kyk, Ricardo, môre, ek sien ook uit. Estria, goeiemôre, Riekie, Adel, jy het gister verjaar, baie geluk met jou verjaarsdag. Ek weet dit gaan vir jou 'n mooi jaar wees en ek glo dat jy gebless is uit jou sokkies uit van al die mense wat vir jou gesê het geluk. Ek het gewag tot vanoggend om vir jou te sê baie geluk met jou verjaarsdag. Hallo, daar's Willie, môre Charlene, môre my sussie, môre, waar is ek, Regine, môre, Annelien, môre, Irene, goeiemôre, Ansie, môre, dit is lekker om jou te sien, Ans is altyd vir my 'n groot blessing in my lewe, en sy hou my op my tone, so môre Ans, baie lief vir jou. Kry julle koud vanoggend, is dit nat by julle? Môre is so net van Dubai, lekker, ja, dis lekker warm by jou, by ons is dit maar koel vanoggend. Môre Janita, lekker om jou te sien, Renier, goeiemôre, môre ma, is lekker om ma te sien, ek hoop ma luister bietjie ook vanoggend, bietjie vir ma preek vanoggend, glo my. Môre Anelda, daai Sasselburg uit, en is 'n plesier Adel, so is lekker om terug te wees, is lekker om by julle te wees, ons glo ons tegniese probleme is uitsorteer, ek glo dit met my hele hart. Estria, ja, Blouberg, is rokend warm, ok, ek glo jou. Ansie, ag lief vir jou, ook môre Wilna, uit Vogwel uit, Janita, vriendin, môre, dit is altyd lekker om julle gesiggies te sien. Ek hoop julle is reg vir vanoggend se woord. Ek is, so gryp asseblief 'n beker koffie, en gryp jou Bybel en 'n notaboekie en 'n pen, sodat ons kan begin. My koffie is baie lekker. So net, ja, ek kan dink die winter is lekker daar in Dubai. Wat sal ons nou sê, ons het koue hier en jy het heerlike winter daar, en somers is baie warm. Colette, goeiemôre, Irene, ag, ek weet die Kaap is lekker, is mooi, Somerset Wes is 'n lieflike dag. Julle het die hitte daar, en ons voel het of het hier in Pretoria, die koue weer van Pretoria, die Kaapse weer is. So, jy moet 'n lekker dag hê, Irene, en ek weet die Kaap is maar altyd onvoorspelbaar. 4 seisoene in een dag kan julle ook beleef. So, ek gaan vanoggend met julle bietjie gesels oor wat gebeur tydens 'n geestelike shift. So, ek wil met julle deel daaroor, en ek wil hê julle moet baie mooi luister, en ek preek vir my vanoggend, vir my en vir Henno ook hierso. So, ek het bietjie gaan lekker lees oor dit, en ek het bietjie gaan vir die Here gevra, hy moet vir my wysheid gee rondom dit, want almal bedien jou, dan sê hulle, oh, there's a shift happening, a shift is happening, daar kom 'n skuif, nou, in my kop, as 'n skuif kom, wil ek dit sien. So as iemand vir my sê, daar kom 'n skuif, wys my die skuif, want ek is 'n prentjie mens, ek wil graag die skuif sien. So ek het gaan sit, en ek het by myself gewonder, wat gebeur tydens 'n geestelike skuif? En ek weet, baie van ons sal nou sê, weet jy wat, ek voel al hierdie goed in die gees, maar ek moet vir jou sê, 'n geestelike skuif het niks met jou emosies te doen nie, niks nie. Dit is 'n profetiese skuif
Dit is 'n hemelse announcement dat die ou goed het verbygegaan en die nuwe het begin. So vir ons om van die ou goed ontslae te raak is 'n toffieappel. Maar die Here kondig in jou lewe aan vandag dat die ou goed verby is. Moenie emosioneel raak daaroor nie, moenie voel nie, dit is 'n geloofstap. You need to have faith to believe God is moving you out of one shift into another shift, the heavenly shift. So jou shift het nou net vanoggend saam met my en Henno se shift begin in Jesus naam. So wat gebeur nou eerste? Die hemele kondig aan dat die shift begin, dat die skuif begin voor jy enige iets voel. Is daar altyd in die geesdimensie 'n aankondiging. En ek wil hierdie skrif met julle deel en gaan lees hom asseblief in Filippense 3 vers 20 en 21. Want hy sê vir ons, for our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ, whom will transform our lowly body, that it may be conformed to his glorious body, according to the work by which he is able even to subdue all things to himself. Nou, dis 'n groot skrif daai, en jy kan preke en preke en preke oor dit skryf. Môre Irma, môre Morney, ek het al so verlang na jou en Janie. So môre almal wat opkom, so ek bedien oor die skuif, 'n geestelike skuif en goed wat ons nie altyd verstaan nie. So ons citizenship is in die hemel. Dit is nie op die aarde, moet ons dit uitoefen, maar alles wat ons het is gekoppel aan die hemel, die hemele wat God aan ons gegee het. Ons sit by Christus in hemelse plekke. So ek gaan nou vir julle mooi verduidelik hoe ons hierdie hele shift by mekaar gaan kry tot eer en verheerliking van die Here. 2025 toe ons begin het ek vir julle gesê hierdie jaar is 'n jaar van closure. Hierdie jaar is 'n jaar van transformasie. Dit is tyd om al die loose ends op te vat en dit klaar te maak. Om take wat nie opgelos is nie, te kan afhandel. To complete unfinished stuff in your life. To evaluate, ja nee, kyk, kom ek begin van voor af en hoe skree vir my, gaan weer, okay. 2025 is a year of closure and transformation. Vanoggend gaan jou challenge, absolute challenge, om daai hoorder ding wat in jou huis is, en in ons huis is, ek preek vir my en hoe ook, uit te sorteer. Die kamer wat jy wou uitsorteer het, moet uitsorteer. Die sitkamer wat jy uit sou wou sorteer. Dit is closures hierdie goed. Hoekom? Want elke ding in die fisiese realm het absoluut 'n invloed op jou denke, jou toestand, hoe jy voel, wat jy doen en hoe jy optree. Adel, dit is maar een van daai goed. Ons moet closure kry in ons lewe. As jy moet gaan klaar swat, maak jou swattings klaar. As jy 'n kursus wil doen, maak dit klaar. As jy 'n boek skryf, skryf jou boek klaar. Hou op om uit te stel, want van uitstel kom afstel. Letting go of unforgiveness. Ouens, kom ons laat gaan net. Kom ons laat gaan van persone in ons lewe. Kom ons gaan en ons verlos onsself van mense wat toksieks is in ons lewe. Kom ons release daai verhoudings. As hulle vir jou te veel is in die alledaagse lewe en daai verhouding drein jou, let go, want weet jy wat nee, you need to start transforming into the new man that Christ has got for us.
En jy kan nie 'n new man in transition ingaan wanneer jy nog steeds in ou patrone vasgevang is nie. Jy kan nie nuwe goed dink nie want jy tree ou dinge op. Bedank van komitees wat die Here nooit gesê het eers jy moet wees nie. Kanselleer van jou van e-mails wat jy nie meer wil hê nie. Unsubscribe, maak jou e-mails skoon. Ek kyk nou die dag na my WhatsApps. Shutting down old WhatsApp groups. Ek het nog steeds old WhatsApp groups waarop ek is. Delete it. Delete goed, let go. Want weet jy wat? Die oomblik wanneer jy gaan klaarmaak met hierdie goed en 'n closure bring in jou lewe, dan gaan die stagnantheid wat oor jou gekom het, die stagneer wat oor jou is, gaan breek in Jesus naam. Dit gaan breek, hoor wat ek vir jou sê. Things has got to shift. En ons het nog tyd. Onthou, ek wil vir julle sê dat dis een slaapie van 2025 na 2026. Dis net een slaapie. So, jy kan nog steeds skoon maak ook in 2026, maar kom ons begin vandag. Kom ons begin al die ou goed in ons lewe mee afsluit. En ek voel, ek moet vir julle sê, wat ek vanoggend hier op my lewe voel, môre Alet, goed om jou te sien, wat ek voel, hier is 'n paar mense hier op, jy is in toksieks verhouding, met vriende, met familie, wat jou uitput, hulle is toksieks vir jou, in jou lewe, hulle doen jou nie goed nie, hulle mergel jou uit, hulle is nie okay nie, kan ek vandag vir jou sê, breek daai goed in Jesus naam. Kom uit dit uit. Hou op valse verantwoordelikheid dra. Hou op om altyd die goeie een te wees. Sit jou boundaries in. Sit dit in en begin vir jou na jouself kyk om te sê ek gaan nie meer toelaat laat mense my abuse nie. Ek gaan nie meer toelaat laat mense my vir 'n ride vat nie. Ek gaan nie meer toelaat laat ek moet bid en dan kry hulle almal deurbraak en dan sit ek en wonder ek lees die getuies op Facebook. Come on, they abused you for too long. Hulle heeltemal too long. Alet, mense het jou te lank abuse. Kom uit dit uit. Angelique, vir jou en jou man ook. Te lank is julle abuse. Kom uit dit uit. Want hoe vinniger jy uit dit uitkom, kan jy in God se rus ingaan. So ons is op die punt. En as ons hierdie eerste stap doen, sorteer die ou man uit. Die ou man beteken, dit is hoe jy opgetree het. Dit is hoe jou kaste lyk, dit is hoe jou kamer maar lyk, dit is hoe jy opgaar, dit is maar wie jy is, dit is nie wie jy is nie. God het jou gemaak in perfeksie. En weet jy wat, deur die bloed van Jesus en die kruis van Jesus. So kom ons kry 'n wake-up call en begin ons lewe uitsorteer, want 2025 is the year of closure and transformation. Because next year, or the next few months, ek hou nie daarvan om te sê next year nie, in the next few months, in the next season, God is going to shift us suddenly, quickly into new realms. Ek glo dit met my hele hart. Moenie vandag emosioneel voel nie. You need to believe that God wants to use you. En God praat altyd met ons voor 'n skuif kom. Altyd. Hoe praat hy met ons? Amelia, vertel vir my, hoe praat die Here met ons voor 'n skuif kom? Dis baie maklik. Jy begin uncomfortable voel. Jy's rusteloos. Jy voel disconnect. En dit is nie die vyand nie, dis transition. Ons is so maklik om altyd die vyand die skuld te gee. Ja, maar dis die vyand, dit is dit. Dit is nie altyd die vyand nie. Want jy sien, God praat met ons voor hy ons skuif. Dis die gentleman as wat hy is. Jy begin rusteloos is, jy voel uncomfortable. Dis goed. Want weet jy wat, dis nie die duiwel nie, dis God wat wil hê, kry 'n wake-up call. Ek wil hê jy moet meer worship. Ek wil hê jy moet meer bid. Jou baarmoeder in die gees is leeg. Daar is nie saad van gebed in nie. Hoe moet 'n oes opkom uit die saad van jou baarmoeder? Daar is niks meer in nie. Is jou baarmoeder leeg?
vanoggend, dit is wat ek vra. En God praat met jou hieroor en hy sê, want jy het gestagneer. En God gaan jou ongemaklik laat voel. As jy vanoggend kyk, weet jy hoekom? Omdat God wil hê, jy moet in die potensiaal kom wat hy jou geskaap het. Wat sê ek vir jou vanoggend? Ek sê en ek profeteer vanoggend oor jou. Jou Kronos seisoen het sy doel bereik in jou lewe. God bring ons nou almal in 'n Kairos tyd in. Jou Kronos het gedoen wat hy moes doen, maar is nou tyd vir die Kairos. En wat gebeur ook wanneer voor die shaking kom? The shaking comes before the settling. Met ander woorde, hoor hierso. When heaven shifts you, everything that is not built on Christ begins to crumble. Toe ek dit hoor, toe is ek omtrent in 'n toestand. Hoekom? Relationships, wat nie op Christus gebaseer is nie, sê ek vir julle gaan uitgesorteer word. Habits, old habits, ek wat so chocolates eet, ek moet van hierdie goed, ek moet my lewe begin uitsorteer. Comfort zones, ook is in 'n lekker comfort zone. Die Here gaan vir jou uitruk, because you've got a mandate, a heavenly mandate on your life. Ungodly alignments, almal met wie jy so lekker in 'n ungodly alignments is. God gaan vir jou uitruk daaroor. Hy gaan vir jou uitruk. Tinus, goeiemôre. Lekker om jou aanlyn te sien. So, en valse identiteite, dit wat die wêreld sê wie jy is. Dis nie wat God sê oor wie jy is nie. Wat sê die wêreld, wie is jy? Jy is 'n seun van God. Jy is iemand wat God 'n mandaat gegee het om 'n doel te hê op aarde. Vind uit wat is jou doel. Gaan vra die Here, wat is jou doel? So, van vandag af, verwag maar vandag. Relationships wat nie op Christus 'n gebou is nie, gaan begin krummel. Moenie die duiwel bestraf nie, moenie hulle bestraf nie. Forgive and release. Old habits must go. Comfort zones must go. Ungodly alignments must go. False identities must go. Hoekom? Shaking is not judgment. It's alignment. Baie van ons dink, nee, God is nou kwaad en die Here straf my. Die Here straf nie. Hoor wat ek vir julle sê. We're serving a God of grace. Maar ek voel in my gees dat God het al soveel keer met ons gepraat hierdie jaar, veral julle wat hierdie journey saam met my stap van die begin van die jaar af. Ek het baie met julle gepraat oor identiteit, baie. En ek kan hier vandag sit en sê, ek het so vir myself gepreek, dat ek weet wat is my identiteit in Christus. Ek weet wie ek is. Ek weet wat het hy vir my gedoen. Maar die seisoen is nou klaar. Maar jy gaan nou die mandaat opvat en jy gaan begin loop, want jy moet weet, wie is jy? You need to be ready for what God has placed on your life today. Jou Kronos tyd is verby, jou Kairos tyd is hierso. En God straf nie, hy oordeel jou ook nie. Lag vir die vyand vanoggend, because everything that happened, and what's happening at this point in time, is that God is aligning you into the heavenly purpose and mandate God ordained for you. So wat gebeur nou nog? God trek jou uit die ou familiar patrone uit. Every spiritual shift requires faith, flexibility and obedience. So jy wil graag in die nuwe seisoen instap. Jy wil graag in 'n nuwe dimensie instap. Jy wil graag shift. Ek sê vir jou, jy shift of nie, jy gaan shift vandag. Want it's happening. It's already happening. En terwyl ek hierdie woord bedien, sê ek vir julle, is daar van julle wat shift. Jy moet net die revelation kry dat God alles wil wegvat wat familier is. Hoe het jy gedink, wat tipe geloof het jy gehad? Die Here wil hê jy moet dit in skrif omsit. En sê, Here, maar dit is skrif. Hierdie is saad. Dit is my geloof. En al wat jy moet doen vanoggend te sê,
luister hierso. Here, ek het geloof, ek is flexible, ek gaan gehoorsaam wees, skuif my Here. En ek weet, vandag is die dag wat die Here sê, man, staan op jou stoel, vat jou foon, vat jou goed, stap net vorentoe. Al kan ons dit nie sien nie. Step forward, even though you cannot see the next step. Al kan jy nie die volgende stappie sien nie. Vat net die volgende stappie. It's not your will, it's God's will. Want walking forward without clarity is not confusion. It is that your trust is in training. Dis mooi, nee. So met ander woorde, jy gaan nooit weer oor jouself uitspreek, dat jy nou is nou 'n bietjie in confused nie. Jy's nou bietjie confused, jy weet nou nie eintlik wat in jou lewe aangaan nie. Die Here weet. Annelien, God skuif jou vanoggend. Hoekom? Want jy het geloof, jy is flexible, jy is gehoorsaam, jy daai 3 goed nodig om vanoggend vir God te sê, ek stap, alhoewel ek nie die volgende tree kan sien nie, is ek vandag in trust training. Jy is in geloofopleiding. Hoekom? Want loop gaan ons moet loop. Dit maak nie saak wat jy dink en wat jy voel nie. We need to shift. So hoekom moet ek shift, Amelia? Want God is releasing new provision for the new season. That's why you need to shift. Want die oomblik as jy skuif, sê jy vir God, Here, ek begin in die geloof uitstap. Ek kan nie daai tree sien nie. Maar ek gaan in geloof uitstap, want ek weet wat is my identiteit. So wat gaan oopbreek? Hoor die woord van die Here. Divine resources is going to open. Unexpected helpers is going to come and help you. Supernatural idees vir besigheidsmanne gaan oppop. Deure gaan oopgaan. Vywer gaan op jou lewe kom. Maar hoekom? Omdat jy vandag sê, Here, ek wil skuif. Ek is ongemaklik. Ek is nie meer okay nie. Here, ek kan nie meer nie. Ek moet uit die ou goed uitkom. Weet jy wat, nou, ons is in 'n groef die hele tyd. Vir hoeveel jaar kan jy onthou as jy in 'n groef? En die Here praat miskien met jou in 2 jaar, dat hy jou wil skuif, en jy bestraf die duiwel. Kom, ek daag jou uit vanoggend. Hou nou op om die vyand te bestraf, en sê vir die Here, ek repent, Here, skus Here, dis eintlik alignment, Ja, hoekom? Die Here wil jou align met sy absolute, perfekte, heavenly mandate, wat hy vir jou het. Want hoekom? Sy hart is vir jou. Dit is vir jou. Divine resources. Unexpected help. Supernatural ideas. Favor. Open doors. Maar nou ek sien hoe daar heeltemal divine resources, 'n vloed van inkomste in julle lewe inkom. Maar nou ek sien hoe breek dit deur, soos 'n damwal wat oopgehou is. Ek sien hoe saai besigheidsmense in julle lewe. Ek sien dat julle blessings kom van mense wat julle nooit ooit verwag het nie, Morney. Morney, verwag die vywer van die Here vandag oor jou en daai mooi vrou van jou se lewe, julle kerk, julle kinders en julle familie in Jesus naam. Surina, dit is so. Vir 3,5 jaar voel ons, nee, mense kan nou maar nog steeds bietjie uit ons uitsuig. Jy is nog steeds in ungodly comfort zones en ungodly alignments. En eintlik sê die Here vir jou, hallo, die shaking. It's because I want to bring you in alignment. What belongs to the old season is no longer permitted to sustain you. Dis mooi. Hoor wie, ek sê dit weer. What belonged to the old season is no longer permitted to sustain you. Amila, wat praat jy nou? Hoor, ek sê vir jou, it's no longer permitted to sustain you, because you need to shift. You need to shift. In 'n shift, wat doen God in 'n shift?
Hy mature jou. Hy vorm jou karakter. En hy verskerp jou discernment. En almal van ons het 'n skerper discernment nodig. Partykeer van ons loop vas in 'n ding in. Ons het 'n kopskuif nodig. Ons het dit nodig vandag. Ouens, ons moet skuif vandag. Nie môre nie, nie as die program klaar nie, terwyl jy daar sit. Begin sê, Here, skuif my. Repent, sê, Here, skuif my. Ek bestraf die duiwel nie, meantime is dit U wat my al probeer align met heavenly. Hoekom? Soos in die hemel net, so ook op die aarde. Ons voete rond op die aarde, probeer 'n bestaan maak op die aarde, but we are sitting with Christ in heavenly places. So die Here wil alignment doen om die kingdom in te bring in jou lewe en in ons lewe, en God wil daardeur maturity bring, jou karakter vorm en jou discernment, jou onderskeiding verskerp. Hoekom? Dan weet jy, die oomblik as dit gebeur, sal jy nie respond to the earthly noises anymore. Jy gaan nie meer optree en 'n optrede hê aan al die verskriklike lawaai van die wêreld nie. You are sitting with Christ in heavenly places, not responding to earthly noise. Ja, ouens, ek sê vir julle, ons gaan nie meer hoor wat die wêreld vir ons sê nie. Hoekom nie? We're going to tap in. Ons gaan daai tap in doen. En dit is wanneer jy vandag moet besef, dat jou identiteit is nêrens anders te vind, behalwe in Christus homself nie. Dit is nie in mense se approval nie. Dit is nie in 'n posisie wat jy het nie. Dit is nie op 'n tipe platform wat jy het nie. Dit is nie wie jy is in die vlees nie. Dit is wie jy is in God, in Christus. En dit maak jou identiteit vas vir oggend. As jy net kan sê, dis my identiteit. Here, ek repent, ek dog is die duiwel. Julle ouens, ek het gedog is die duiwel. Tot ek nou die maandag begin repent het en sê, Here, is nooit die duiwel nie. Vorm my, vou my. Here, maar ek het nie meer tyd nie. Ek is jammer, repent, maar accelerate ons nou in die geeste, mensie. Ek is in my geloof met training. Ek is in 'n training, 'n faith training. Hoekom? Want God wil hê, jy moet in jou mandaat beweeg. Julle, as ons net kan besef mandate wat uitgesit is oor ons, dan gaan ons besef, wat se mandaat het ons in Christus. Die oomblik, hoe gaan ek weet, vra vir my, Amila, hoe gaan ek weet, dat ek 'n skuif gemaak het? Hoe gaan ek weet? Ja, jy moet my vra, jy moet my challenge op dit, want ek sê vir jou, van maandag af, bid ek anderste. Van maandag af, declare ek anderste. Ek hoor anderste. Ek sien anderste. Hoekom? Wat doen ek? You begin to speak from heaven, downwards earth, not from earth, hoping to reach the heaven. En dit is wat ons doen. Ons staan nie onder ons bid, ons kyk eintlik al boontoe en ons bid vir die Here, en ons bid vir die Here, en ons bid, en ons vra, maar hy sê vir ons, hoor hierso, you are seated with Christ in heavenly places. So hoekom wil jy onderstaan soos 'n beggar? Jy sit saam met my. Jy sit saam met my in heavenly places. So start praying differently. Start declaring differently. Start hearing differently. Start seeing differently. Ricardo, kom ek sê vir jou, jy gaan begin anders bid, my boetie. Ons gaan begin skrif bid. Daar is nie, ek het gaan kyk gaan kyk na statistieke. Het julle geweet, daar is meer gebedsboeke, how to pray in the spirit. Wat is gebed? Hoekom is daar gebed? Hoekom moet jy bid? Daar is meer prayerboeke in die wêreld as enige ander boek wat omtrent geskryf is. Hoekom? Want mense voel geen gebed werk nie. Mense voel dat God hulle nie hoor nie. Mense voel dat, dit maak nie saak nie, hoeveel keer van julle het gesê, ons bid teen 'n ceiling vas? Hoeveel keer? Jy is reg, jy bid teen 'n ceiling vas.
Want jy bid op, jy's veronderstel om van bo af, from heaven down to earth, to bid. That's authority. That is authority. You need to know your authority. Ouens, en jy hoef nie te weet nie. Jy moet dit net vat. I am seated with Christ in heavenly places. I am a son of God. I am who God says I am. I am his child. Ons moet daai goed declare. Dit is to pray differently. Declare differently. Ek weet, Sonet, ek weet, hierdie hele ding gaan 'n kopskuif in jou moed maak. Dit wat my ook moet gebeur. Ek en jy moet ook ons kop skuif maak. Ons is besig. Come on, ons kan nie net so aanploeter vir die res van ons lewe nie en jou mandaat mis en nooit beteken wat is hemel en aarde nie. Dit wat jy nou gaan doen, gaan sê vir jou, you are moving into spiritual maturity. En wat gebeur nou? Die vyand begin paniek. Hy begin paniek. Hoekom? Want high level warfare always confirms high level destiny, high level assignments, high level transitions. The devil sees your promotion before you do, but he cannot stop what God has sealed. En God het alreeds jou geseël. Die dag toe jy die eiertjie en die saadjie by mekaar kom en daar kom daai flash uit, was jou toekoms geseël in Christus alreeds. En die vyand het dit geweet. Hoeveel aanslag was op jou lewe? Hoeveel karongelukke het jy al uitgeklim wat jy niks meer keer nie? Hoeveel keer? Hoeveel keer moes jy al dalk dood gewees het en jy is nie? Want God het 'n plan vir jou lewe. En wanneer jy hierdie woord vat vanoggend en jy maak dit jou woord, gaan God vir jou in 'n nuwe shift insit. En die bewyse is dat God sê, jy gaan anders te bid. Jy gaan bid as seun van God. Jy gaan hoor baie duideliker. Jy gaan anders te sien en kyk na goed. Jy gaan goed sien uit 'n perspektief van oorwinning. Want op die kruis 2000 jaar terug is dit klaar vir ons gegee. It is finished. Dit is so aansien. Die vyand attack jou eerste in jou identiteit, nie in jou calling nie. So, as jy nie identiteit het nie, het jy nie 'n calling nie. So kom ons asseblief begin deur hierdie goed werk. Kry net asseblief 'n kop skuif. Kom net by in die lewe. Ek praat met myself hier, ek preek vir ons almal vanoggend. Hoe meer ek dit sê, hoe meer wonder ek, hoekom het ek nie lank al 'n kop skuif gemaak nie? Die jare en jare op dieselfde ding. En dan sê die Here, kom. Jy gaan skuif, want jy gaan anders bid ook. En ek wil ook met julle deel. A spiritual shift is heaven moving you from where you have been to where you must be, so you can fulfill heaven's mandate over your life. Is dit nie mooi nie? Wil nie almal van julle dit hê nie. Ons almal wil hê. Here, ek soek 'n geestelike skuif van waar ek is vandag, waar U wil hê ek moet wees. En glo vir my, God wil hê vandag, ons moet in gesondheid leef, ons moet na ons mekaar kyk, ons moet finansiëel voorspoedig wees, maar ons moet die kop skuif maak, ons moet daai geloof stap, ons moet anders te bid, ons moet anders te proklameer, ons moet ons autoriteit sien, ons moet van bo af bid onder toe, nie van onder af boontoe nie. You need to know as a son of God, you are seated with Christ in heavenly places, so you need to pray from heavenly places down to earth. And when God shifts us, it is finished. Ek sê vandag vir jou, no demon, no gate, no witchcraft, no accusation, nothing can stop God's movement that's starting today in your life. Niks en niemand kan dit keer nie, Tinus.
Niemand kan dit keer nie, tieners. As jy hierdie woord vat vandag, tieners, gaan God vir jou so ver finansiëel ingooi, dat jy gaan begin uitsit, Here, wat doen ek met al hierdie geld? Hoe gaan ek hier deurkom? Hoe gaan ek? Die Here gaan dit vir jou doen. Hoor wat ek vir jou sê, jy gaan kom getuig hierso. You need to have that heavenly mandate in your head. En weet julle, wat is die mooiste? Hierdie week sê iemand vir my, het jy al mooi na die Onse Vader geluister? Jesus gee vir ons die Onse Vader, toe hy ons leer bid, sê hy, bid so, Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat die koninkryk kom, laat u wil geskied. Soos in die hemele, net so ook op die aarde. Daar leer hy ons al reeds bid. En wat doen ons oor hierdie eeue en goed? Ons leer nie dit doen nie. Ons almal sê, ja, soos in die hemele, net so ook op die aarde. Maar weet jy wat nie, ek het nooit geweet wat gaan eintlik aan in die hemele nie. Want ek het nie daai verhouding met die Here gehad nie. So ek mis die hele punt totaal en al. Toe bid ek nie reg nie. Ja, ek moet vir julle sê, God se genade het ons almal deurgedra. Maar wanneer jy 'n openbaring kry, wanneer jy daai revelation kry, begin goed verander in jou lewe. En as jy hierdie mandaat vat vandag, en jy laat toe, laat God jou gooi vandag, en hy skuif jou in die gees, waar jy moet wees, waar jy align moet wees, waar jou heavenly mandate moet manifesteer, kan geen demon in hell, geen gate, geen portal, geen witch of witchcraft, geen accusation teen jou, kan keer wat God vir jou lewe beplan nie. Julle moet hoor die woord van die Here vandag. Hierdie is 'n profetiese woord vir ons elkeen vandag. Hoor hierdie mooi woord wat ek vir julle gekry het en vir myself. The Lord saying to you today, you have outgrown your previous season. You have stepped out of survival into assignment today. Every shaking is confirmation that the alignment of heaven is taking shape around you. My child, rest in me. Move with me. For I am shifting your foot onto solid ground, and no power of darkness can follow you into this new dimension, says the Lord. Vat dit vanoggend. Ek gaan die woord vir julle ook op Facebook sit. Ek is passievol oor hierdie woord vanoggend. Dit kan jou hele lewe verander. En jy kan uiteindelik op die plek kom waar God jou wil hê. Jy kan uiteindelik sê, Here, ek het hierso die vyand bestraf. En ek het altyd geweet, iets is ook nie oukei nie. Maar Here, help ons vandag om te align. En jy gaan declare saam met my nou, in Jesus naam. Ek gaan declare, jy sê amen. Okay, hier gaan ons. I step into heavenly Kairos timing. Every old cycle is broken and cancelled in Jesus' name. My identity is aligned with the heart of the Father. No enemy can follow me into my new season. I walk in alignment, clarity, and prophetic authority. As it is in heaven, so shall be my life in Jesus' name. My identity is only found in Christ. And I'm telling you, enemy, it is finished. When the Lord says on the cross, it is finished in Jesus' name. In Jesus' name, it is finished. So I declare today, verstaan julle dat julle al klaar anders bid? I declare today, I've shifted. In Jesus' name. Kom ek net vir julle gebed doen, en dan gaan ons aan met die program. Father, shift me into your perfect timing. Align every part of my life with your kingdom. Remove every voice, every assignment,
and every weight that belongs to the old season, remove it now in Jesus' mighty name. Open my ears to hear, my eyes to see, and my spirit to discern. I take my seat with Christ in heavenly places, and I walk in the fullness of my heavenly mandate for my life, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen and amen. Declare that today. Amen en amen. It is finished. Jy is geskuif, jy's aligned, en nou vra jy vir my, wat kan ek nou bid vir die volgende week? Kan ek vir jou sê, bid die Onse Vader asseblief? Want jy kan nie nou preke gaan uit hierso, bid die Onse Vader. Sê, Here, ek is nie seker wat om te bid nie, maar ek gaan die Onse Vader bid. Bid die Onse Vader. As jy nie weet wat om te bid nie, bid die Onse Vader. Here, ek is so overwhelmed, ek weet nie wat om te bid nie, ek weet nie wat om te vra nie. Jy gaan nooit weer dit vra nie, want jy's geskuif. You've been shifted into a spirit alignment. Jy bid van bo af, nie meer van onder af nie. As jy net daai kan kop, as jy dit net kan verstaan, het jy klaar geskuif. Het jy klaar geskuif. Hoe weet ek het geskuif? Jy bid anders, jy proklameer anders, jy dink anders. Net die feit dat jy dink, jy bid nie meer van onder af boontoe nie, maar jy bid van boontoe af onder toe, is jou kop skuif klaar gemaak. Amen. Tinus, dankie jy die openbaring, prys die Here. Serena, kom, die openbaring is joune. Annelie Derry, kom, die openbaring is julle sin. Kom Serena, jy moet begin. Kom Serena, kom. Julle moet julle mandaat vat. Dit is reg, vat dit in geloof. Hoekom? Because our faith is in training. Vat die stap, al kan jy niks sien nie. Vat die stap van geloof. As jy vandag waar jy stap, sê Here, hier's my stap in geloof, sien hom raak, hier's my stap in geloof, sien hom raak. Jy weet, ons dien 'n God van humor ook. En mag God hierdie woord in jou gees vas lê. Mag hy anker in jou lewe. Mag hy anker in 'n renewal of mind. En mag hy geanker bly in jou lewe ook. In Jesus naam. Amen en amen. Daar sy. My koffie is baie lekker. Ons het aan die einde gekom van ons program. Ek wil graag vir julle vra, volgende week, kom ons kyk hoeveel van julle kindertjies gaan by die huis wees. Ek wil graag vir die kindertjies bid. So as jy kindertjies het, hou hulle by jou, klein, groot, al doen, hou jou kindertjies by jou. Ek het iets moois raak gelees, en toe begin ek bid vir die openbaring van die kindertjies, en ek lees toe, ja, Jesus het die kindertjies geseën, en ek het nog altyd bid ek vir my kinders, en ek bid vir my kinders, maar ek wil nou nie alles vir julle gee nie, en bid vir die kindertjies, en bid, en ja, ons vra, maar toe besef ek, nee, dat, hoe meer jy 'n declaration maak oor jou kind, hoe meer jy jou kind seën, hoe powerful is dit, meer powerfuller, as mens so kan sê, is dit oor jou kind, want jy declare in hom in, dat hy is geseënd. So ons gaan volgende week, as jy kindertjies by jou het, laat hulle by jou sit, net vir so 5 minute, en dan gaan ons vir die kindertjies bid, en ons gaan vir jou kind ook bid, in Jesus naam. Dankie vir julle blessings, dankie vir julle baie liefde, dankie dat julle geduldig was met die uitsendings, oor die tegniese probleem wat ons gehad het, ons glo en vertrou, dis uitsorteer, en ek weet, wat kom vir ons is huge, ouens, huge stuff, but we need to be prepared, we need to be in line, and we need to have alignment with the kingdom mandate. Ons gaan aan met die program, ek gaan nie stop nie, ek gaan reg deur Kersfees, Nuwe Jaar, ons gaan aan met die program, want ek wil graag met julle ook deel oor wat volgende jaar, dis hoekom ek maak nou klaar, hierdie jaar, pak jou kaste reg, ek gaan huis skoon maak, kaste uitpak, ek gaan 'n before en 'n after doen,
en ek sal dit sit hierso. En julle gaan sien hoe moet ek vir myself gepreek het. So ja, kom ons kry al die loose ends reg en ons begin 'n nuwe kom ons gaan vandag ook ons nuwe jaar al in. Ons wag nie vir die klok om te slaan nie. Onthou nou, jy is uit jou Kronos tyd uit. Wat beteken? Dis 'n almanak, dis tyd. God het jou uit jou Kronos tyd uitgevat en in jou Kairos tyd ingevat. So vandag is die begin van 'n nuwe jaar vir jou ook. Want hoekom? Ons is nie meer in Kronos tyd nie. Ons is in Kairos tyd. En mag God ons bless in ons Kairos tyd, want 'n Kronos tyd is klaar. It's a fleshly thing. Let's move into the perfect alignment of God in our life in Jesus' name. Amen en amen. Ek praat nou te veel. Okay, julle moet 'n lekker dagie hê. Baie lief vir julle. Ek groet julle. Mag hierdie woord geanker bly in julle lewe. Mag julle geanker bly in hom. Moenie moedeloos raak vir hierdie feesgety wat voorlê nie. En as jy by die huis bly, wees gerus. Ons gaan nog steeds kuier. En oor daar, kom ek sê vir julle die e-mails wat ek ontvang het vir die kursus, baie dankie. Daar's 'n hele klomp e-posse. Ek kan nie dit Megan hanteer dit vir my, so sy doen al die admin en goed, maar dit maak eers die registrasie maak die 3 Desember oop. So onthou net asseblief, ons het al julle goedjies, al die e-posse lê daar en Megan sal julle laat weet per e-pos van al die registrasies, so ons sal op datum kom met alles, sodra ons al die goed reg het. Na die 3de se registrasie sal ons begin dan om registrasies te doen. Ek wil vir julle sê, ek het besluit om net 10 op 'n slag te vat, sodat ek julle persoonlik ook kan bedien in daai tyd en impartation ook doen. Die Here gaan ons help hoe. So, be blessed, always be blessed, and stay blessed. En ek sien julle tot volgende week. Amen.